'n Koppie sielskoffie net vir jou. Soveel keer word jy uit 'n situasie of 'n plek gehaal en jy verstaan op daardie oomblik nie hoekom dit gebeur nie. Jy is dan so gelukkig en geniet so baie wat jy doen. Nou is dit net weggeruk uit jou lewe en jy kan glad nie die doel daarin sien nie. Waarna toe nou? Wat gaan jy doen? Hoe gaan jy oorleef? Is maar van die vrae wat by jou opkom en intussen voel jy doelloos en leeg binne in jou. Die een oomblik het jy nog 'n werk gehad en nou is dit net weg. Of jou beste vriendin was die een waarmee jy alles kon deel en nou is daar niks van daardie vriendskap meer oor nie. Of jy het so hard gewerk aan hierdie droom van jou en nou lê alles in skerwe. Ek weet nie vir wie hierdie boodskap is nie, maar ek weet dat iemand daar buite vandag moet hoor dat dit tyd geword het om op te hou om terug te kyk op wat gebeur het en te fokus op die seëninge wat daaruit gaan kom. Want as jy aanhou kyk na dit waarop jy uitgemis het, sal jy die seëninge wat op pad is verbeur en ook uitmis daarop. Ek wil hê dat jy vandag moet weet dat jy nie op jouself kan opgee nie. Net omdat daardie situasie nie uitgewerk het nie. Jy moet vandag weet dat daar mooi dinge vir jou op pad is, solank jy nie opgee op jouself nie. Dis 'n belofte van God dat hy alles wat vir ons sleg is, altyd verander in goed. Staan op daardie woord. Ek verstaan dat daar mooi oomblikke in die situasie waaruit jy geruk is was. Maar ek is ook seker dat daar genoeg slegte oomblikke in daardie selfde situasie was wat jy glad nie wil onthou nie. So, dit het tyd geword om aan te beweeg en daardie situasie finaal agter te los en eerder agter die seëninge wat God vir jou het aan te hardloop vorentoe. Hou op om in jou verlede spieël te kyk en fokus op jou toekoms spieël. Dit is waartoe jy op pad is. Amazing wonderwerke en die goedheid van die Here. Jy is sy kind en vir jou wil hy net die beste hê. Al voel dit nie altyd so nie. Dit bly die waarheid. En somtyds wil God ons losmaak van situasies sodat hy ons na verdere hoogtes kan lei. Dankie Here vir hierdie persoon wat tans hierdie boodskap luister. U is in beheer en ons vertrou U oordeel, Here. Dankie dat U elke luisteraar op hierdie oomblik genees van hulle verlede en seën met 'n wete dat daar soveel meer vir hulle op pad is. Gee elkeen die visie om saam met U vorentoe te stap na die wonderlike toekoms wat U vir elkeen beplan. In Jesus naam. Amen.